Maar kom ons luister eers na Veronique Jephtas. Sy is 'n aktivis en 'n skrywer van die Perel. Jy mag haar herken nadat sy onlangs 'n gedig opgedra het aan die kleine Tasney van Wyk, wie se liggaam aan die begin van die jaar in 'n drein gekry is. Vir die van julle wat nie bekend is met Veronique se gedigte nie, kom ons luister saam na hierdie meer onlangse een. Dear Mr. President and members of Parliament, I come in peace. God knows that is something women haven't been having much of since the beginning of time. Now, I know you are busy handling our current situation, and God knows COVID-19 has become the alpha and omega, but what about the femicide going on in your country? Or is Becky Clele and Dlamini Zuma too busy figuring out what the next ban is to notice that gender-based violence has been hitting the fan? Is John Steenhuisen too busy going to court for matters raised by South Africans to actually give a damn about South Africans? This is war, so put your weapons to use because blood continues to flow from too many taps. And like the poet Koleka Patuma said, this country buries us before we are even born. It calls us by our obituaries before it calls us by our names. And oh, how we have seen that to be true with an unborn baby hanging from a tree in its mother's womb. And while I would love to list the names of all of those who have fell victim to the illness of this country, I want to take a moment of silence. May that echo in halls and churches and in schools and at the grocery store. May it scream, I was found in a bag. May it scream, I was killed by my husband. May it scream, I went to the post office. May it scream, I was shot by the police. May it scream, I was at home. May it scream, I was an unborn baby in my mother's womb. The killing of one always results in something else being birthed in those who are left behind, and somehow it is always fear. It always finds its way back into the old, straight into the new. Even after we've written poems, even after we've marched, even after we've testified. Cyril, you say, may God bless South Africa and continue to protect her people. How about you start protecting her? May the blood stain on your fancy suits never wash out. May it stay as a constant reminder. May it scream, something happened here. May it scream, something is happening here. May it scream, something is happening in my country. And may it scream, I have been let down by my parliament. Veronique sluit nou by my aan via Skype om oor haar werk en haar aktivisme te gesels. Veronique, baie welkom hier by KLOP. Hallo Heinrich, baie dankie. Behalwe vir hierdie baie ernstige saak, naamlik die dood van vroue en kinders aan die hand van mans, wat noop jou in die algemeen om gedigte te skryf? Ons mense, ek dink daar's soveel stories, daar's soveel lewe in ons mense en is vir my lekker om te sien 'n oom stap af van die pad en dan is ek soos, but he has a story. En ek voel is my plig om soort van die oorvertel by my te hou, sodat ek ook dit kan oorvertel vir ander mense en dis wat ek op die einde van die dag met my gedigte doen. Hoe werk daai skryfproses by jou, Veronique? Is dit 'n geval van, jy sien 'n oom dalk in die straat afstap, maar moet daar iets gebeur of moet daar 'n woord in jou kop inkom? Ek gebruik altyd die voorbeeld van my wat op die N1 gery het en ek sien 'n man wat daar lê langs die kruiwa en dis nou langs die N1. En ek skryf toe die gedig oor die swaar kry van 'n bruin man op sy ouderdom. En ek sê, alweer my broer is, al is dit nou langs aan die N1 by jou kruiwa, so ek lees bietjie meer in as soos wat 'n digter moes maar nou doen, maar dis sulke goed wat vir my vertel soort van waarvan die mense kom en die hart wat hulle insit van, hulle probeer aan die lewe bly met al die gesukkel. En hoe reageer mense gewoonlik op jou gedigte? Hulle hou daarvan, hulle hou baie daarvan en die enigste mense wat nou natuurlik vir my sê, dis die regie is natuurlik mense wat na my werk kyk en vir my sê, verbeter dit, verbeter daai, maar die publiek oor die algemeen, hulle is mal oor. So jy spreek gereeld die president aan, soos wat jy ook net 'n gedig wat ons vroeër vir die kykers gewys het. Kom ons luister gou na iets wat die president laasweek gesê het. Legislative amendments have been prepared
Among other things, minimum sentencing in cases of gender-based violence, bail conditions for suspects, and greater protection for women who are victims of intimate partner violence. I urge our lawmakers in Parliament to process these amendments to our laws without much delay. So wat is dit wat jy vir jouself sê wanneer jy ons president hoor praat oor sê nou maar borgtog wat nie toegestaan moet word nie in parlement en wetgewende prosesse en so aan te? Kijk, ek is maar moeilik hier om te convince in sulke gevalle en vir my 'n toespraak is net nie genoeg nie. En ek het op Times Live was die artikel van een lid van parlement wat ongelukkig was oor die feit dat die president gesê het hulle is soort van delayed met hulle response en om dinge aan die gang te kry. Vir my, dit maak nie regtig 'n verskil, dit is net nog 'n toespraak. Ek wil nie bitter klink nie, maar ek dink ons het nou al genoeg gesien en genoeg toesprake gehoor en ons ken nou al die name, so vir my is dit soos, okay, so actually do something, don't just say this will be done, do something. Ja. Praat met my oor hierdie aanhaling, we live in a country where buying cigarettes is a bigger crime than gender-based violence. Is dit regtig so erg? Dit is, kyk met COVID, like I say, it's become the alpha and omega, en dis net vir my 'n bietjie vreemd, that these people can get away, that, police officers are so committed to finding, people selling cigarettes on the black market, but they can't find perpetrators. En is baie gou om op die nuus te wees vir sulke goed. En vir dwelmskryers, great, you doing your job, maar doen jou werk in geheel. Moenie net fokus nou dat it's a trend now, so they don't fool me. Dis net, ja. Dink jy, Veronique, dat om gedigte voor te dra soos wat jy dit beautifully doen op social media maak 'n wesentlike verskil? Kyk, ek as 'n skrywer, as 'n aktrise, as mens voel ek altyd, wat is die waarde van woorde? Ek voel ons laat dit so mooi klink en dit is nie mooi nie. Maar ek myself glo nie altyd, okay, something happened, something changed. Maar as ek uitgaan stap en ek sien mense, veral slagoffers, dan sê hulle vir my, never stop with what you're doing. En vir my gaan dit oor, solank ek vir hulle hoop kan gee, al kom hulle nie onmiddellik uit die situasie uit nie, solank ek dit in hulle kop gesit het, dat hulle baie meer werd is, en dat hierdie mense nie regtig hulle mag dien nie, en nog nooit gehad het nie, is daai vir my nogal 'n verskil wat ek gemaak het, ja. En waarna sien jy uit wat vir jou hoop gee vir jou eie loopbaan, jou eie toekoms as 'n kreatiewe mens? Ek dink die feit dat ons mense nou, ons is baie eager om ons stories te luister, en ek dink ons praat meer makliker. So dit maak dit ook makliker vir my as 'n skrywer om oor enigiets te skryf. Kyk, daai taboe topics. So dis vir my iets wat opwindend is, en veral natuurlik Kaaps, wat groei. So ek dink as 'n skrywer en in die kreatiewe spasie is dit nogal vir my iets waarna ek uitsien. Baie dankie, hier by KLOP met ons groot waardering vir die werk wat jy doen. Ek gesels hierna meer oor gender-based violence met Dr. Lizelle de Weer.